Time met Friskie Mariski. Hallo julle, so vandag was 'n fokkop. Kom ek vertel vir julle wat het gebeur. En soos wat julle weet, het Louis Liebenberg vandag in die Bronkhorstspruit hof verskyn. Okay? En hy is Weskoppies toe gestuur na something like, wat is dit? 10 maande, amper 11 maande, né? Maar hulle gaan wil sit vir Dean. Ek het dit alweer fucking gemis. Ek het. En hoor gou my hart, hierdie keer was my hartjie baie seer, want julle, ek het dit met sekondes gemis. Sekondes. So, eerstens het die hof vroeër begin of something. Want hulle het gesê Louis moet teen 12 uur by Weskoppies wees en Bronkhorstspruit en Pretoria Wes is fucking ver uit mekaar uit. Okay? It is a drive. Maar ek het gaan check. Okay? Weskoppies is presies 3 km weg van die Kgosi Mampuru Correctional Services. So, julle, it's like he's having a staycation. Huh? Huh? Okay, never mind. Okay, so, julle, vanoggend, ek ry deur. Ek kom by die hof aan en daar stop een van my media kollegas my en hulle is like, "Mariski, het jy nou net hier gekom?" En ek sê ja. En hulle sê, "Jy het vir Louis met sekondes gemis." Fucking sekondes. En terwyl ek myself blameer, was daar 3 padwerke op pad en 'n stop and go. 'n Fucking stop and go. Anyways, julle gaan ook nie raai wat nie. Sy defense, so sy lawyers, het dit ook gemis. So, daai het my 'n klein bietjie beter laat voel, maar basically vlugtige verskyning, okay, want hy moes by Weskoppies uitkom. Daar was bespreek dat daar security issues is, okay, maar apparently het hulle gesê hulle gaan so seker maak hy sharp. En ek los julle nie met niks nie. Nadat ek Louis gemis het, het dog ek, you know what? Kom ek ry Weskoppies toe. Ek het nie vir Louis gevind nie, want julle, ek wil eerlik wees. Ek's bang as ek daar ingaan, gaan hulle my nie weer uitlaat nie. Wat dan? Anyways, toe het ek vir julle 'n videoetjie gemaak van hoe Weskoppies lyk. Side note, ek weet nie wat so rattle nie. Maar as jy weet, comment in die comments. Okay, julle, so hierdie is die muur van Weskoppies. Ek het gedink maybe gaan ek lucky wees en access kan kry, hier is maar die pad is kak, waar's hare. Fuck it, Twanny. Kan julle nie hier kom regmaak nie? Maar anyways, dis nie die storie nie. Die storie is Louis. So, ek het gedink mens gaan 'n glimpse kan kry van hoe dit hier lyk. Oeh. Eens kyk wat gaan hier vooraan. Ek dink ek kyk hierdie gate. Fuck it. Dis dit soos 'n 4x4 nodig vir hierdie pad. Kyk hier. Ek dink ek moet 'n U-turn maak. Of nou is ek al te fucking diep hier in. Few moments later. As mens by hierdie paadjie wat sulke draaitjies maak opkom, dan sien jy so ver is die entrance. So ek dink nie enigiemand kan daar uithardloop nie. Dit is fucking ver. Ek gaan nie vir julle jok nie. Anyways, Louis sal nou verwagtend die 13de Augustus weer terug wees in die hof. Hulle sê hy gaan net vir 30 dae weg. If something else should change, sal ons seker uitvind, but for nou dis wat ons weet. Okay, love julle. Bye.